Goedendag broers en zusters, welkom bij ons antwoorddenking weer vanavond, dat ons weer verder mag gaan uit openbaring uit, en dat ons verder kan kijken naar die bijzondere beschrijving wat ons schrijft van die dieren in openbaring 17. Die hele ding van die dieren wat je gezien hebt, wat was en is niet, en ook dan weer die dier wat was en niet is nie, alhoewel hy is. So, vreemde beschrijving, kan nog wel ons gedagtes een beetje door mekaar maak, maar soos wat die tekst ontvou, begin ons hierdie beschrijving verstaan. Ons het gisteraand gesê, dit gaan oor die wese van die dier, met andere woorde, wie die dier is, en nie noodwendig oor die bestaan van die dier, en die tydperk van die bestaan van die dier nie, maar oor die dier werk, sy modus operandi, kan ons my basis so stel. En ons gaan nou vanavond kyk na Openbaring 17 vers 11 tot 14, en die dier wat was en nie is nie, is self ook die achtste, en hy behoort by die sewe en gaan na die verderf. En die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lang saam met die dier. Hulle het een gesindheid en sal hulle krag en mag oorgee aan die dier. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die konings van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Hierso kan ons op basis sê, ons begin nou met die werk van die dier, met andere woorde wat die dier doen. En ons lees dan dat die dier is die achtste, en julle sal onthou in vers 10 het ons gelees dat daar 5 konings was en dat daar 1 nou tans is, en dat die 7de moet kom. En wanneer hy kom, moet hy kort tydjie bly. Nou lees ons, die dier is self die achtste, en hy hoort by hulle. Nou dit is die belichaming van die dier, vind plaas as die achtste koning. En in werkelijkheid is die dier eindelijk die 7de. Wanneer die dier, ons gaan nou by die gedagte kom, wanneer die dier die achtste word, word die dier een werkelijkheid. Dan kom die hele gedeelte van alhoewel hy is, vind dan plaas. So hy was, vir 'n klein tydjie sal hy nie totaal al sigbaar wees nie, maar hy is nog steeds, en hy gaan tot volkomenheid kom, wanneer hy die achtste koning is. So met ander woorde, die was en nie is nie, en alhoewel hy is, dui verder op dat die koninkryk van die dier nog nie tot sy volheid gekom het nie. So hy is nog nie heeltemal in sy volle vorm, soos wat hy moet wees nie. Daar is koninkryke op die aarde wat hom voorgegaan het, alhoewel hulle die mag in die mag van die dier was, maar die dier homself nog nie so pront uit gemanifesteer het in hierdie koninkryke nie. Dan eers met die achtste koning, en soos ons sê, die achtste is eindelijk die 7de. Hoekom sê ons so? Ons lees in vers 10, die 7de is die realisering van die draak en die dier. En die achtste koning vervul dan die rol van die 7de, maar ook die ander 6. Interessant is het nie. So met ander woorde, die gedagte wat ons hier kry, die dier van Openbaring 13. Hy vervul al die goddelose koninkryke wat daar in die geskiedenis was en wat daar nog in die geskiedenis gaan kom. En hy word saam met die res voorberei vir die verderf. Ons lees dit, gaan dit in hoofstuk 18 sien, maar ons lees dit ook in 2 Tessalonisense 2 vers 8. Daar lees ons, en dan sal die wettelose self op die toneel verskyn. Maar wanneer die Here Jezus kom, sal hy hom met die asem uit sy mond verdelg en deur die glans van sy verskyning vernietig. Dit is vir ons baie vertroostend. Daar word gepraat van die opkoms van die dier. En daar word gepraat van die verskriklike mag wat die dier het. Ons gaan nou daarby kom in hoofstuk 12, in vers 12. Maar terwyl daar geprofiteer word van hierdie dier wat alle mag gaan vervul, alle goddelose mag gaan omvat, word daar reeds so geprofiteer van sy verderf. Met ander woorde, waar moet ons aandag eindelijk in wese lê in hierdie gedeelte?
Ons aandacht moet lê op die fokus dat die dier voorberei is vir die verderf. En later aan DV gaan ons sien wie hierdie voorbereiding doen, wie hierdie dier voorberei vir die verderf. Ons kan eigenlijk nou maar sê, 2 Tessalonisense 2 vers 8, hier klaar vir ons die antwoord, het is Jesus Christus self, wat hierdie dier vir die verderf voorberei. Maar het is so besonders vertroostend. So net weer vers 11 trek saam, hierdie hele beskrywing van was en nie is nie, alhoewel hy is. Die personifikasie van al die koninkryke, wat in die mag van die dier was, nou nog nie is nie, maar ook nog sal wees. Dit is die beste wat ons hierdie woord kan beskryf. Dit is dalk nog steeds effens vreemd. Maar onthou maar net, hy is die agste, hy vervul die rol van die sewende, plus hy is almal saam. En dit eskaleer sy mag om te kan uitvoer waarvoor hy gekom het. En ons gaan nou sien waarvoor het hy, of nou sien wat is die uitvoering van sy werk. En om die uitvoering van sy werk dan te verstaan, as die agste, lees ons in vers 10, dat die engel vir Johannes sê, die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings, wat nog geen koningskap ontvang het nie. Nou eerst is moet ons onthou dat horings, een horing in openbaring, daai op mag. Dit is weer die hele boek, die beeld wat horings meebring. En 10 horings, dui eintlik op die onbeperktheid van die mag van die dier. Nou in menslike termen, met ander woorde, hierdie dier is magtig. Hy is 10 keer magtig. Sy koninkryk is groot. Die sweer van sy mag, van sy invloed is baie wyd. Nou die 10 konings, die 10 horings is dan nou 10 verskillende konings wat 10 koninkryke is. Die verspreiding van die dierse mag oor die aarde heen. En weer eens, ons moet nie die getal 10 sien as fisies nie. Die getal 10 gaan oor die grootheid van sy mag en die verspreiding van sy mag oor die wêreld heen. Dit is maar die groot wêreldmag wat deur hierdie dier bewerk gaan word. En dan wanneer die 8ste opstaan, ons lees hierdie die konings het nog geen koningskap nie, want die 8ste het nog nie opgestaan nie. Met ander woorde, die werk van die dier het nog nie in vervulling gekom nie, het nog nie begin nie. En wanneer hierdie 10 konings opstaan, gaan hulle self verbind aan die dier. Nou weer eens word hier bevestig dat daar nie 'n fisiese dier uit die see en uit die aarde gaan opstaan. Maar die dier manifesteer homself in die mense wat nie deel is van die uitverkorenes van God nie. En dit lees ons die uitverkorenes en die getroues aan die Here nie. Die wêreld wat lynreg teenoor die mag van die Here staan. En ons gaan nou sien waar dit vandaan gekom. Die vorige 6 ryke wys na die dier en wys na hierdie koninkryk van die 10 konings wat hulle self eintlik maar bind aan die dier. En hoekom sê die 10 konings het geen mag nie? Want hierdie konings gaan in wese nooit self vanuit hulle self regeer nie. Hulle gaan marionetstate wees van die dier. So met ander woorde, dit is deur hierdie 10 konings wat die dier se mag aan ons duidelik word. Die vorige 6 koninkryke is die voorbereiding. Dit is waarop het dui, die voorbereiding vir die koms van die groot koninkryk van die dier. Van die groot verval in die wêreld. En ons kan daarso sien dat wat in die verlede gebeur dui vir ons aan wat die toekoms gaan inhou. Omdat ons weet uit die verlede, uit ons eie geskiedenis uit, dat daar baie goddelose koninkryke al in die wêreld was,
is dit die voorsmaakie van die goddelose koninkryk van die dier wat deur hierdie 10 konings geregeer sal word. En dan lees ons 'n interessante saak. Hulle ontvang mag soos konings 1 uur lank saam met die dier. So dit gaan oor die tydperk en die taak van die konings en die tydperk waarmee hulle gaan regeer. Hulle ontvang mag 1 uur. Met ander woorde, dis van korte duur. Die regering van die dier en die regering van hierdie konings, hierdie goddelose konings, gaan nie lank wees nie. Dit dui dan verder, alhoewel die dier se mag groot is, wat beklemtoon word hierdie 10 horings, die 10 horings, is sy mag in wese uiters beperk. Die Here bewerk dit so. Daarom, omdat hulle tyd kort is, is hulle absoluut vasberade in hulle taak. En hulle taak is, hulle sal oorlog voer teen die lam. Teen die lam, nie net teen die lam nie, maar ons kan onthou wat ons gelees het, Openbaring 13 vers 17, maar teen die volgelinge van die lam, teen die kerk van Christus, oor die wêreld heen, daar waar die dier se mag ingeslaan is, daar voer hy oorlog teen die kerk van Christus. Maar ons lees dan, ook deur die hele Openbaring word het vir ons duidelik, dat die lam sal oorwin. Die eerste oorwinning van die lam, lees ons natuurlijk van, in hoofstuk 13 vers 7, of hoofstuk 12 vers 7, en daar het oorlog in die hemel gekom, Michael en sy engel het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engel het oorlog gevoer. Die engele van die draak kan maar oor die dier wat uit die see opkom. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word, duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. So die eerste oorwinning het al reeds plaasgevind, die oorwinning in die hemel. Ons wag nou vir die oorwinning op aarde en ons lees hierso, die lam het hulle, sal hulle oorwin. Die sekerheid wat ons kry, dat die mag van die dier nie vir ewig staande gaan bly hier op aarde nie. So om het basis saam te vat, wanneer die dier kom, dan trek hy al die goddelose koninkryke saam tot een mag. Want ons weet dat 'n gesamentlike doel skep eenheid. En die gesamentlike doel van die dier en die goddelose mense is om teen die lam oorlog te voer. Julle sal nog onthou, ons het so baie keer al Psalm 2 by hierdie aspekte en by hierdie sake ingebring. In Psalm 2 wat praat oor die mense, die wêreldmagte wat die gesag van die Here wil afgooi. En waar kom hierdie ding vandaan? Alles spruit uit vanuit die revolusie in die tuin van Eden teen die gesag van God. Die nasaad, die gevolge van Adam en Eva se optrede. Vanuit die geslag van Adam en Eva kom die kerk van Christus. Maar vanuit die geslag van Adam en Eva kom ook die vyande van die kerk van Christus. Kain, die geslag van Kain wat hom ewig gestel het teen die gesag van God, verset het teen God en teen die volgelinge van die Here. In hierdie geslag sien ons die herkoms van hierdie 10 konings. En die krag agter hierdie 10 konings is die 8ste. Is die dier, die antichrist, wat oorlog voer teen die lam. Maar die lam oorwin hulle, want, hoekom oorwin die lam? Want hy het hulle voorberei vir die verderf. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof U en ons dank U. U wat groot en almagtig is. Daar is geen gesag, geen krag of mag op hierdie aarde wat aan U gelyk is nie. Daarom bring ons aan U eer en aan U heerlikheid. Ons bid Vader dat U ons sal lei, dat U ons ook verseker van U oorwinningsmag. As U mag het oor die ryk van die Satan,
en dat hulle nie kan roer of beweeg sonder dat U dit wil nie. Hoeveel te meer is U mag en U beheer nie oor ons lewe, ons U kinders vir wie U seun sy lewe afgelê het nie. Gee dat ons sal vertrou, Here, U regeer. En U heerlikheid is soos 'n kleed wat U omstraal. Gee dat ons sal vertroos nou, maar ook vir dit wat in die toekoms voorlê. Met ons oog gevestig op U. Versterk ons kragte deur hierdie nag as dit U wil is. En gee dat ons in die nuwe dag wat U vir ons bewerk, as dit U wil is, versterk mag wees om in die diens te kan staan. Ons bid vir elkeen, Here, wat geraak is met COVID-19, vir hulle families. Ja, Here, nie een van ons is ongedeerd in hierdie situasie nie. Gee dat ons as gelowiges vir mekaar sal bid, dat die eenheid van die kerk ook in hierdie tye sterker en sigbaar sal word. Ons bid dan, Here, dink aan ons in hierdie tyd. Verhef oor ons, U Vader oë, sien op ons neer in mededoe, as ons op U wag. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Dankie broers en susters, geseënde aand vir julle, ons sien mekaar DV môre aand om 6:00 weer. Tot ziens.